Goeiemôre, baie welkom by Agape, die klein gemeente met die groot hart. Die klank van deurbraak. Jy geweet, deurbraak en mense wat kan deurbreek, het 'n klank. En so tussen die lyne en die hakkies gaan ons ook praat oor die protokol van die koning se teenwoordigheid. Kom ons begin. Ek gaan vir jou lees uit Lukas 17 vers 12. Toe hy, dit is Jesus, 'n sekere dorpie binnegaan, het 10 melaatse mans om tegemoet gekom. En op 'n afstand bly staan en uitgeroep, Jesus, meester, ontferm U tog oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy vir hulle, gaan na die priester en wys jouself vir die priester. En op pad daarheen is hulle gereinig. Hierdie woordjie reinig is 'n baie belangrike woord. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond geword het omgedraai en God met 'n harde stem geloof. En op sy gesig aan Jesus se voete geval en hom gedank. En hy was 'n Samaritaan. Jesus antwoord hom toe, is daar dan nie 10 gereinig nie? Waar is die ander 9? Is daar niemand onder julle te vind wat omgedraai het om God te loof, behalwe vir hierdie vreemdeling nie? Toe sê hy vir die man, staan op, jou geloof het jou gered. Waar is die 9? Wat 'n oomblik. 9 van die 10 mis die geleentheid waarin hulle die Here die eer kon bring. En tussen die lyne kan ek en jy die teleurstelling in die stem van Jesus hoor, wanneer hy sê, waar is die ander 9? Het jy jouself al die vraag gevra, wat het hierdie man se lewe gevorm? Wat het hom gemaak, die man wat hy is? Wat het hom in daai een, soos die Engelsman sê, defining moment, vir altyd verander? Jy sien sy keuse om terug te gaan na Jesus toe. Het was nie sy melaatsheid of sy genesing wat hom verander het nie, maar dit was sy dankbaarheid. En Agape is hierdie maand, in die maand van dank, is die maand van die jaar, September, waar ons vir die Here dankie sê, vir alles wat hy gedoen het in die jaar tot hier toe. En hier kom hierdie man, en hy word verander. Nie deur die melaatsheid nie, nie deur die genesing nie, maar deur hy emosie van dankbaarheid in sy hart. Het was nie sy opvoeding wat hom gevorm het nie, het was sy dankbaarheid. Nie sy verlede nie, maar sy dankbaarheid. En dan sê daai versie met 'n harde stem. Hy het nie na Jesus toe gegaan, gepiep, geprewel, gemompel nie. Hy het hom met 'n harde stem geloof en geprys, dat hy gesond geword. Want jy sien, passie gee momentum aan ons deurbrake. Ek het net nog gesê, deurbraak het 'n klank. En daai klank is die klank van dankbaarheid. Het jy al in moeilike omstandighede vir jouself gevra, wat beskerm my hart in die storm? Wanneer ek in die grootste, donkerste storm van my lewe kom, wat is daar wat my hart heel maak en beskerm? Filippense 4 vers 6, Paulus 4 vers 6 althans, moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging by God bekend. En dan kom daar 'n gevolg in vers 7, en die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en julle gedagtes waak. Dankbaarheid en lof het 'n gevolg, en daai gevolg is die vrede van God, wat alle begrip oortref, en wat waak oor ons gedagtes. Baie keer is ek en jy in die lewe angstig. En wanneer angs oor ons kom, dan dink ons, gats, waar is my geloof weer, en ek is al weer ongelowig. Maar wie angs is eintlik net 'n reminder. 'n Reminder om wat te doen, om weer te glo. Angs is 'n reminder dat jy iets dra op jou skouers wat jy nie hoef te dra nie. Maar die gevolg van 'n dankbare hart is daai diep vrede wat als verander. Die Bybel sê, vrede beskerm ons hart. En ek en jy weet dat wanneer ons hart nie beskerm is nie, dan voel ons onveilig, en wanneer ons onveilig voel, is ons ook nie suksesvol nie. Het jy geweet, vrede is 'n skild in jou hand. Vra jouself 'n bietjie die vraag, wanneer dra 'n mens 'n
'n skild in jou hand. Jy dra 'n skild wanneer jy op die slagveld is. Met ander woorde, vrede is nie bedoel vir die goeie, lekker, gemaklike tye nie. Vrede is bedoel vir die slagveld. Wanneer my en jou lewe in 'n slagveld is en dinge gaan woes met ons, dan dink ons, daar gaan my vrede by die venster uit. Maar vrede is bedoel nie vir die goeie tye nie, maar vir die slagveld. Vrede leef in die storm. Al is jy vandag in die grootste storm van jou lewe, die Here wil vandag deur jou dankbaarheid die vrede gee. Nou, geloof het 'n taal, ons het net nou gesê, vrede kom deur geloof, wanneer ons dankbaar is, maar geloof het 'n taal wat ons praat. En ek wil oor daai taal, of kom ons stel dit so, ek wil die eerste woord van daai taal vandag vir jou gee. Dit staan in Johannes 14, vers 13. En wat julle in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik mag word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Hy woordjie, my naam. As jy lees jou Bybel vandag, vat 'n rooi pen en trek 'n sirkel om daai woord. Hy sê, as jy iets in my naam vra, sal ek dit doen. So die taal van geloof begin met die eerste woord, en dit is 'n naam. En daai naam is die naam van Jesus, die naam bo elke naam, die naam van die koning van Juda. Om in die teenwoordigheid van die Here te kom, om in die teenwoordigheid van enige koning te kom, is daar 'n protokol. Jy kan nie net instorm by 'n koning nie. Psalm 100 vers 4 sê Dawid, gaan sy poorte binne met lofprysing, sy voorhowe met 'n loflied. Loof hom, prys sy naam. So hier gee Dawid vir ons die protokol hoe ek en jy as Christene in die teenwoordigheid van die Here kan inkom. Die tweede woord van die taal van geloof, lofprysing. As ons hierdie skrifgie sou direk vertaal uit die Grieks uit, so dit iets klink soos die volgende. Gaan sy poorte binne met die paaswoord dankie. Maak jouself dan tuis in sy teenwoordigheid met lof op jou lippe. Ek wil dit weer lees. Gaan sy poorte binne met die paaswoord dankie. Maak jouself dan tuis in sy teenwoordigheid met lof op jou lippe. Jy sien, ek en jy kom nie voor 'n koning en dan gee ons sommer net 'n fistbump en sê, hey, hoe gaan dit met jou vandag nie? Hy's 'n koning. As jy in Engeland na die Buckingham Paleis toe gaan, dan gee hulle jou aan 'n protokol van dit wat jy alles moet doen voordat jy voor die koning kan kom. Nou, prys en danksegging is ons protokol voordat ek en jy voor die koning van die konings kan kom. En wanneer Dawid voor die Here gekom het, het hy sy koningskleed uitgetrek en hy het sy priesterskleed gaan aantrek. So met ander woorde, Dawid het geweet daar's 'n protokol in die teenwoordigheid van die Here. Hy het geweet daar's iets wat ek moet uittrek en daar's iets wat ek moet aantrek voor ek in die Here kan kom. Voordat ek 'n koning kan wees en kan heers oor my omstandighede, is ek eers 'n aanbidder. Dawid trek sy koningskleed uit en hy trek sy priesterskleed aan. Dis nie perfekte mense wat in sy teenwoordigheid ingaan nie. Dit is dankbare mense, mense met die kleed van lof aan wat daai protokol van sy teenwoordigheid verstaan. 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir jou. Met ander woorde, ek is in die wil van die Here wanneer ek dankbaar is, wanneer ek nors en ontevrede en onvergenoegd is, het ek skielik uit die wil van die Here uitgeval. En daarom sê Filippense 4 vers 4, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Hy woordjie verbly het 'n baie interessante betekenis. Dit beteken hersien die goeie in jou lewe. Met ander woorde, Filippense sê, hersien die goeie in jou lewe altyd in die Here. Ek herhaal, hersien die goeie in jou lewe.
En wanneer ek dit doen, dan ontken ek nie die slegte dinge wat met my gebeur het tot hier nie. Ek hersien die goeie dinge in my lewe. Spanning, sê ek altyd, is 'n refleks wat 'n gewoonte word. Wanneer iets verkeerd loop met my, dan het ek 'n refleks, as ek by my so steek op my arm, dan pluk ek my arm weg. En net so in my lewe is spanning 'n refleks, maar daai refleks kan 'n gewoonte word. Dus soos hierdie ou se arm wat ruk die hele tyd, al is daar nie meer 'n by wat steek nie. Nou, as spanning dan 'n gewoonte word, gewoontes word deur herhaling in stand gehou, maar gewoontes word ook deur herhaling van iets anders gebreek. Daai ons het net nou gesê, verbly jou in die Here, beteken iets, en dit beteken dat ek en jy die goeie in ons lewe moet hersien, en dit gaan spanning breek in jou lewe. Hierdie man het na Jesus toe gekom met 'n klipharde, bulderende stem, en hy sê, ek loof U. Want jy sien, die slegte in jou en my lewe, en in ons gedagtes, moet met geweld uit ons gedagtes uit geban word. Die genade van die Here moet met passie ontvang word. Die genade van die Here is so groot oor ons elke dag, ons kan dit nie maar net loukie, soos die Engelsman sê, in besit neem. Ons moet dit met passie in besit neem. Nou Jesus kom na hierdie melaatse ouens toe en hy sê, gaan en gaan wys julle aan die priester. En dankbaarheid rein ons gedagtes. Maar die teenwoordigheid van die Here maak ons weer heel. En daai dae sien ons dat die melaatse se vingers het partykeer afgevrot, letterlik van daai siektes. Hulle sere oor hulle hele lyf, hulle het littekens oral gehad. En daar was 'n verskil tussen gesond, rein word en melaatses weg en heel word. Baie melaatses kon gesond word, maar het nog steeds afvingers gehad en gate waar die wonde was. So dankbaarheid maak ons gedagtes rein. Maar is net die teenwoordigheid vir die Here, is wanneer ons teruggaan na Jesus soos daai man, wat ons gesond word. Jy sien, wanneer ek en jy met aanbidding reageer op ons dankbaarheid, dan gaan soek ons Jesus 'n tweede keer op soos daai man wat 'n tweede keer teruggegaan het. Ek wil dit weer sê, wanneer ek en jy met aanbidding reageer op die dankbaarheid in ons hart, dan gaan soek ons Jesus 'n tweede keer op. Maar jy sien, die eerste keer toe daai melaatse ouens gegil het, het dit hulle gered. Die eerste keer wanneer ek en jy na Jesus toe kom en ons gil sy naam uit, of ons sê sy naam en ons sê kom woon in my hart, dan raak ons gered. Maar die tweede keer, wanneer ons terugkom, ontvang ons vrymoedigheid en ons begin sien, wie is ek eintlik in Christus? En dis 'n baie belangrike ding. Ons identiteit is so belangrik. Ek en jy kan nie bekostig om deur die lewe te gaan sonder om te sien wie ons in Christus is nie. Hebreërs 4 vers 16 sê, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade nader, sodat ons ontferming en genade kan ontvang op die regte tyd gehelp word. Dat is die groot vraag, hoe kom jy heel van al die littekens wat die lewe aan jou gegee het? Vers 14 sê, toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle self die priesters, en op pad daarheen is hulle gereinig. En toe die man terugkom, die enigste een wat kom dankie sê, toe sê hy vir die man, staan op, jou geloof het jou gered. So ons het gereinig en gered. Gereinig beteken, hierdie eerste 9 het gesond geword in terme van dat die melaatsheid weg is. Maar daai woord gered, wat hy vir die tweede man gesê het, jou geloof het jou gered, is die woordjie in Grieks sozo, wat beteken om heel gemaak te wees. So van al 10 was hy die enigste een wat ook heel gemaak was, sy vingers weer teruggegroei as hulle af was, en die gate het weer heel geword, sy littekens was weg. Ander 9 was gesond, 1 was heel gemaak. My vraag is, wie is jy vandag? Baie mense is gered en is Christene, maar
wanneer jy met hulle praat, dan kan jy hoor hulle harte is nie heel nie. Ek wil afsluit met hierdie sinnetjie. Dankbaarheid neem ook ons littekens weg. Die lewe het vir jou en vir my baie littekens gegee. Maar wanneer jy en ek dankbaar is, dan vat dankbaarheid ons littekens weg. En daar is baie maniere waarop ons dankbaarheid vir die Vader kan wys. Die belangrikste een is om terug te gaan en terug te gaan en terug te gaan. Ek wil hê jy moet vandag na ons website toe gaan, agape.co.za. Gaan kyk die getikte notas daar en lees hierdie woord oor en oor. Week jou siel vandag met dankbaarheid. Ons sê by Agape dat September maand, die maand waarin die natuur begin blom, is ons maand is ons dankoffermaand, is ons maand waar ons offers gee vir die Here en lofoffers vir hom en tyd vir hom en weer 'n bietjie verslag inkoop by hom om ons dankbaarheid aan hom te wys. Want dankbaarheid neem ons littekens weg. Hierdie jaar het jou dalk baie littekens gegee tot hier, maar as jy in hierdie maand van September 'n maand vir jouself kan gee waarin jy dankbaar kan wees, dankbaarheid neem ook ons littekens weg. Kom ek bid vir jou. Vader, ek wil elke persoon wat na my geluister het vandag net seën in U naam, dat hulle die taal van geloof sal leer praat en verstaan en dat hulle U naam met passie en harde stem op die lippe sal neem. En Vader, ek wil elkeen seën met 'n hart wat sal teruggaan na die koning, wat sal teruggaan na Jesus elke dag van hulle lewe. Dankie dat U ons in hierdie jaar geseën het. Dankie dat U ons opgelig het. Dankie dat U in die tyd van die jaar wat oor is, om ons net nader aan U gaan trek. Ons eer U daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Seën vir jou vir hierdie week. Onthou om na ons website te gaan. As jy wil belê in ons gemeente, dat ons hierdie goeie nuus kan uitdra oor ons hele land, doen dit asseblief. Ons is 'n klein gemeente, maar ons het 'n groot hart. En is ons hart dat Suid-Afrika sal ontdek. Hoe amazing is dit om die koning voluit te volg en sy poorte met lof in te gaan. Mooi gaan, geniet elke oomblik, hierdie week, elke oomblik, behoort aan jou. Sien jou volgende week, selfde plek, selfde tyd.